Wanneer ek en jy aan ons toekoms dink, aan die dag van môre, wanneer ons droom oor volgende week, volgende maand of jaar, of wanneer ons selfs probeer om aktief te beplan vir ons toekoms, is dit uiters noodsaaklik dat ons dit sal doen vanaf die regte wegspringplek. Wat is ons basis? Wat is jou beginpunt waarvan af jy beplan? Vir die kind van God is dit ons nuwe identiteit in Christus. Daar is geen ander manier nie. Jy kan eenvoudig nie oor die toekoms dink of droom vanuit jouself of vanuit jou verlede of jou ervaring nie. En allermins van wat die media aan ons opdis of wat vriende of familie voorspel nie. Jy kan nie planne maak in eie wysheid of in eie krag nie. My identiteit en my wegspringposisie is wat Paulus noem in Christus. Hy verwoord dit nogal dikwels so, byvoorbeeld in Efesiërs 1 vers 13, waar hy skryf, In Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Die hele vers klink in die Griekse teks so, Toe julle die woord van die waarheid, die goeie nuus van julle verlossing gehoor en tot geloof gekom het, is julle in Christus verseël met die Heilige Gees wat beloof is. Hoor nou hoe klink die hele paragraaf vers 13 en 14 na aanleiding van die lewende Bybel. Ek het dit so 'n bietjie aangepas vanuit die Griekse teks. Maar julle is nou ook in Christus, met hom verbind. Julle het die goeie nuus oor Jesus Christus gehoor, die enigste ware redding wat daar is, en julle het dit geglo. Daarom het God julle die Heilige Gees gegee, wat hy van tevore beloof het. Op die manier het God sy seël op julle afgedruk, om te wys dat julle nou aan hom behoort. Die Heilige Gees wat nou in ons woon, is God se waarborg, dat hy ons die volle erfenis sal gee, soos hy beloof het, en dat hy almal wat aan hom behoort, heeltemal vry sal maak. Laat ons sy grootheid prys. Die kind van God bestaan en leef vanuit ons nuwe identiteit en posisie in Christus. Daarom droom ons ook so en beplan ons ook so. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om in Christus te mag wees. Here Jesus, dat U in ons is en ons in U, en dat U Heilige Gees ons heeltemal vervul en deurdrenk. Dankie dat ons kan weet, dit verbind ons ook aan U ewigheid, die verlede, die hede en ons toekoms. En daarom kan ons dit met vrymoedigheid ingaan, ons wat in U is. Amen.